Die planter wat julle agter my sien, kan ons in twee konfigurasies kry. Dit is 6 en 8 ry en dan addisioneel kom hulle in vloeibaar en korrel kunsmis. As ons die planter vat van voor af, kan ons op sy kunsmisstelsels kyk. Ons het twee konfigurasies op hierdie planters. Dit is 'n single no-till coater as ook 'n dubbel coater vir elke boer se eie doeleindes. Verder gaan ons oor na ons row cleaners agter dit. Die row cleaners word pneumaties beheer vanuit jou cab, sodat jy sit binne in jou cab op jou eie gemaklikheid en jy kan jou coater stel, die sekere hoeveelheid druk wat jy wil hê, of jy kan hulle heeltemal optel of in float sit. En aan die binnekant het ons 'n squinkie wat daai sloot presies egalig maak dat jou saad reg oor jou planter jou ewe dieptes het. Dan gaan ons van daar af oor na ons two-stage closing stelsel toe. Julle sal sien dit is die dubbel wielietjies agter met die een rubberwiel aan die buitekant. Hoekom ons hierdie goeder so gemaak het, was om die grond wat jy uit die sloot uithaal weer net te vat en terug te sit en die wielietjie agter trap hom met vas. Van daar af gaan ons op na ons V-sets toe. Ons hardloop met Precision Planting se V-set 2's wat almal ken, is 'n standaard stelsel basies in Suid-Afrika. Bo dit sit die kunsmiskarretjie se hopper. Bring hulle in 'n 1.9 bushel hopper as ook 'n 3 hopper. Van daar af gaan ons oor, ons stelsel het sy eie kompressor op, juis om jou pneumatiese row cleaners voor te kan beheer. Van daar af kan ons aangaan na ons kunsmisbakke toe. Op hierdie planter dra ons so 3 ton se korrel kunsmis en so 2900 liter se vloeibare kunsmis. Julle sal ook sien op hierdie planters is die totale planter elektries aangedryf behalwe jou kunsmisbakke wat hidrolies aangedryf word. Ook 'n ekstra voordeel op hierdie planters is dat hierdie hele planter vol presisie van die fabriek af kom. Die planter is dan ook toegerus met seksiebeheer vir jou boundary en overlap kontrol. Dit wil sê dat elke karretjie individueel afsit van die ander een af. Dan ook op hierdie planter kan ons hom op 'n Pro 700 onder proprietary sagteware laat hardloop. Addisioneel, as jy 'n ander trekker wil gebruik, kan ons die planter met 'n Isobus funksie laai en jy kan hom uit enige trekker uit hardloop. Ons is baie opgewonde om te sien hoe hierdie plantertjies vlam vat in die Suid-Afrikaanse mark. Dan kan jy ook meer inligting kry op hierdie planters op ons webwerf Case IH. Addisioneel om kontak te maak met ons, praat met enige van ons handelaars reg oor die land.